Bobby by Transform My Kids. Ek is op Wynand en hier by my vandag is soos gewoonlik ons geliefde vriend Bobby Ballon. Sê bietjie hallo Bobby. Bobby wonder of jy nog kon onthou waar ons laas keer gesels het. Ons het met die maats gesels oor hoe ek help met my hande. En ek en Bobby het gepraat oor hoe belangrik vriendelikheid is en hoe jou vriendelike houding 'n impak het op mense om jou en die verskillende maniere waarop 'n mens jou hande kan gebruik om vriendelik te wees, om jou maats en ander mense spesiaal te laat voel. Vriendelikheid en opvaardigheid gaan saam. Wanneer 'n mens vriendelik is, dan is jy ook bereid om die mense om jou te help met 'n glimlag. Wanneer ons so optree, dan sien ons hoe die mense om ons glimlag, want hulle waardeer ons vriendelikheid en dit laat hulle besef dat hulle belangrik is. Nou maats, vandag wil ons 'n bietjie weer met julle gesels oor hoe ek help met my hande. En ek en Bobby het gedink ons moet 'n bietjie praat oor hoe belangrik nederigheid is en hoe ons ander mense belangrik kan laat voel. Baie keer voel ons dat ons te belangrik is om 'n sekere werkie te doen. Ons wil julle help om te verstaan dat ons nooit te belangrik is om sekere dinge en werkies te doen nie. Die oomblik as jy dink jy is meer belangrik as iemand anders, dan is jy nie meer nederig nie. Ons moet eerder dink aan ander se behoeftes en wat hulle nodig het, sodat ons hulle kan help in nederigheid. Maar voor ons begin, kom ons loof en prys die Here met 2 liedjies en ons sing lekker saam. Sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Heer, levende Woord. Jesus, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Heere, levende Woord. En ek wil for my life, yeah.
sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel. God is met ons, reddende Heer, levende Woord, reddende Heer, levende Woord, reddende Heer, levende Woord. Kom ons maak ons oogies toe, dan bid ons saam. Liewe Vader, baie baie dankie. Dankie dat U ons vandag wil leer wat nederigheid is. Help ons om te verstaan dat ons moet nederig wees om ander mense belangrik te laat voel. Help ons ook te verstaan dat ons nooit te belangrik is om sekere dinge te doen nie. Help ons ook Vader, dat ons sal weet dat ons eerder moet dink aan ander se behoeftes en wat hulle nodig het, sodat ons hulle kan help in nederigheid. In Jesus se naam. Amen. Maar vandag wil ons 'n bietjie weer met julle gesels oor hoe ek help met my hande. En ek en Bobby het gedink ons moet 'n bietjie praat oor hoe belangrik nederigheid is en hoe om ander mense belangrik te laat voel. Baie keer voel ons dat ons te belangrik is om 'n sekere werkie te doen. Ons wil julle help om te verstaan dat ons nooit te belangrik is om sekere dinge en werkies te doen nie. Die oomblik as jy dink jy is meer belangrik as iemand anders, dan is jy nie nederig nie. Ons moet eerder dink aan ander se behoeftes en wat hulle nodig het, sodat ons hulle kan help in nederigheid. Maar Bobby het nou net vir my iets vertel wat sommer my hart so lekker warm laat voel. Hy het die naweek by sy neefie Ferdie gekuier. Ferdie is baie jonger as Bobby en hy is nou maar eers 3 jaar oud. Ferdie was baie hartseer die naweek want sy mamma was in die hospitaal. En Bobby se mamma vra toe vir Bobby of hy nie met Ferdie sal speel nie. Bobby was nie baie lus nie. Hy is mos nou baie ouer as Ferdie. En die speletjies wat Ferdie sou speel is baba speletjies. En Bobby was eerder lus om groot seën dinge te doen, maar hy sien toe hoe hartseer Ferdie is en hy besluit toe om maar sy baba speletjies saam met hom te speel. Aan die einde van die naweek was Bobby baie bly om huis toe te gaan, want hy was baie moeg vir Ferdie wat die hele tyd oral hom gevolg het. Net voor hy ry, toe sê Bobby se ma vir hom iets wat hom sommer baie trots laat voel. Sy vra toe vir hom of hy kan onthou hoe lekker dit is wanneer pappa met hom karretjies speel. Sy verduidelik toe vir hom dat sy pappa dit doen omdat hy saam met Bobby iets wil doen wat vir hom lekker is. Sy sê toe vir hom dat dit 'n baie groot seën vat om saam met 'n klein seentjie baba speletjies te speel. En net daarna toe hardloop Ferdie na Bobby toe. Hy gryp hom om die lyf en hy sê: "Dankie Bobby dat jy my gehelp het en met my gespeel het. My hartjie voel sommer nou baie beter." En op daardie oomblik swel Bobby se hart sommer 2 keer so groot en hy kry 'n groot glimlag op sy gesig. "Ek is lief vir jou, Ferdie," was al wat hy kon sê. Maar ons baie keer voel ons dat ons te belangrik is om sekere werkies te doen. Hoekom sal ek nou daardie papier optel? My hande gaan vuil word. Of hoekom moet ek met my sussie haar tas dra? Sy kan dit self doen. Of hoekom moet ek daardie met daardie een deel? Dit wat ek het is myne. Maar die woord van die Here sê dat ons moet nederig wees. Dit beteken ons moet nie meer van onsself dink as van ander nie. Ons moet besef almal is ewe belangrik. Al is jy oud of jonk, ryk of arm, al hou almal van jou of al hou niemand van jou nie. Kyk na die maatjies in jou klas. Besef jy dat elkeen van hulle vir die Here baie kosbaar is? Behandel jy hulle so? Kyk jy hoe jy hulle kan help om te weet hulle is belangrik en wat jy vir hulle kan doen. Die oomblik as jy dink jy is meer belangrik as iemand anders, dan is jy nie nederig nie. God het jou in elk geval perfek gemaak. Hy weet jy is spesiaal, jy is belangrik en jy is kosbaar vir hom. Jy is 'n geskenk uit die Here se hand en het nie nodig om te dink jy is beter as ander nie. Onthou, al die ander maatjies is ook spesiaal, belangrik en kosbaar vir hom. Is jy bereid om soos Bobby dinge te doen wat jou onbelangrik laat voel deur die mense om jou lief te hê en te help? Dit is 'n teken van iemand wat werklik belangrik is.
Maar luister 'n bietjie wat staan in die woord van God oor nederigheid. Matteus 23 vers 11 en 12 sê die volgende: Maar die grootste onder julle moet bereid wees om die ander te dien. Wie hoogmoedig is, sal verneder word, en wie nederig is, sal verhoog word. Die Bybel sê hier dat die wat probeer om belangrik te wees, gaan verneder word, en die wat bereid is om terug te staan, sal belangrik wees in die Here se oë. Al is jy nou al mooi groot, moet jy steeds bereid wees om ander mense te help, al is hulle jonger as jy. Op 'n ander plek sê die Bybel, dat die wat eerste is, sal laaste wees, en die wat laaste is, sal eerste wees. So ek en Bobby dink, ons moet die Here vra om ons te help hiermee, sodat ons eerder kan dink aan ander se behoeftes, en wat hulle nodig het, en ons hulle kan help in nederigheid. Onthou, jy is spesiaal belangrik en kosbaar vir God. Jy is 'n geskenk uit die Here se hand, en het nie nodig om te dink jy is beter as ander nie. En onthou ook, al die ander maatjies is ook spesiaal, belangrik en kosbaar vir hom. Maar kom ons maak ons oogies toe. Dan bid ons saam en vra vir Here om ons te help om nederig te wees en nie te dink ons is beter as ons maats nie en hoe ons hande kan gebruik om hulle te help. Jy is welkom om agter my aan te bid of sommer net saam te bid. Vader God, baie dankie dat U vir ons hande gegee het om ander mense te help. Help ons asseblief dat ons ander mense se behoeftes sal raak sien en maat sal help dat hulle ook belangrik voel. Ons wil graag nederig wees en bereid wees om ander mense te help, al is hulle jonger as ons. Help ons asseblief om nederig te wees en nie te dink ons is beter as ander nie. In Jesus se naam. Amen. My liewe maats, dit was vir my en Bobby baie lekker om by jou te kuier vandag en met jou te gesels oor hoe help ek met my hande en hoe belangrik nederigheid is. Sê 'n bietjie tatte vir Bobby. Ons gaan afsluitende liedjie en ek bid God se seën en vrede oor jou tot 'n volgende keer. Bye bye. Just a second.